En ek dink soms het ons hierdie gedagte dat die duiwel is maar net 'n metafoor vir slegte gewoontes in ons lewe. Of ons het hierdie idee van 'n spotprent duiwel. Dieselfde een wat die leuen gefluister het in Adam en Eva se oor. Dieselfde slang van Genesis en dieselfde draak van die boek van Daniël en van Openbaring. Dieselfde een wat hier vir Jesus besig is om te konfronteer. Daardie selfde antagonis wat teen jou is, wat jou haat en jou wil verwoes en jou wil confuse. Daardie selfde duiwel, hy's reël en hy is besig in jou lewe ook. En jy moet dit erken. Maar hier is die goeie nuus. Hy's bietjie voorspelbaar. En hoekom dink jy word hierdie storie vir jou vertel? Is sodat jy kan weet. Jy word toegerus. Vandag se storie rus jou toe sodat jy die vyand kan raak sien. Want hierso is die ding met die vyand is die duiwel, of nog nooit my gebeur nie, miskien het dit al met jou gebeur, maar die duiwel kom nie na jou voordeur toe en dan klop hy, weet, met sy rooi horingkies en sy vurk. En dan sê hy: "Hallo, Abel, ek is die duiwel. Ek gaan nou vir jou leuns vertel. Gaan doen dit." Hy sê mos dit nie so vir jou nie. Hy skuil nie. Hy skuil in kultuur. Hy kruip weg agter kultuur. Daar's soveel goed in hierdie wêreld.